Welkom terug. Jy kyk Goeiemôre, Good Morning. Dion Daniels is alom bekend as een van Suid-Afrika se topmodeontwerpers. Maar deesdae is hy meer bekend vir sy skreeusnaakse sosiale media video's. Ons gesels nou met Dion en die man agter die kamera, Hanko Jansen van Vuuren. Baie welkom by Goeiemôre, Good Morning, julle. Goeiemôre, Rizanne, hoi Elsa. Dion, trou is 'n ernstige saak. Wat het julle laat besluit om hierdie komiese video's te maak van die trourok industrie? Wel, ek dink almal raak so vasgevang, alles is so ernstig en ons probeer bietjie lig op dit sit. Anders kyk mense nie jou video's nie en ons het bietjie probeer om met ander influencers te werk, maar jy weet, jy is jou eie salesperson, is dit nie? Ja, definitief, ja. Hy is die brein agter dit. Ja. Ek som net voor die kamera in. Hy is die brein en die bene. Jy het sulke mooi bene. Ek het in daai die tweede wedding dress video gesien. Nee, waar het julle dit gesien? gesien? Rokkie. Ek was soos, ek wil eendag sulke bene hê. Maar wat was die reaksie gewees van die publiek se kant af? Nee, dit was goed. Ons het baie goeie terugvoer gekry en die mense het dit gelove en hulle soek eintlik net meer. Elke keer as ons vir 'n week nie ietsie opsit nie, dan is hulle soos, waar is die video? Even van Namibia af. Ons video's gaan so ver, maar ook daar is mos nou daai Facebook tannies wat Hanko so, hoe kan jy sê, afpiepie. Ja. Hulle ref my, ek respons baie keer so terug vir hulle in die middel van die aand. Wel, net voordat ons verder gesels, wil ek net vir ons kykers sê, vir die van julle wat nou nie heeltemal weet waarvan ons praat nie, hier is een van daai video's. Kyk saam. Oh my word, Dion. Hanko, wat maak jy? Ek probeer die bruide wat in 2025 trou se aandag vang, sodat hulle nou moet boek. Hoe lyk ek? Twyfel. Julle werk saam, julle het nou hierdie besigheid ook wat julle natuurlik met die ontwerpers goed en die rokke. Hoe dink jy is snaakse video's 'n goeie idee om jou besigheid as 'n ontwerper te bemark? Wel, soos ek voorheen gesê het, jy wil nie hê mense moet dit verbyskraal nie, want 'n mooi rok is 'n mooi rok, maar almal sit dit op hulle bladsy. Jy moet jouself wys en bietjie komies wees en dit dink ek is wat die mense geniet terwyl hulle na mooi rokke kyk en dit mense dink 'n ontwerper is stuck-up. So ek dink dit wys ook net ons is net gewone mense, partykeer trek ons ook nie mooi aan ook nou nie Hanko nie. Ek probeer. Wel, jy het ook onlangs 'n pragtige rok gemaak vir mevrou Heelal 1978 Margaret Gardner. Hoe het hierdie samewerking gebeur? Yes, Hanko, wil jy het antwoord, want Rose sit altyd 'n goeie Goeie span by mekaar, ja. En Annelie wat daar werk is net amazing. So sy kry altyd die beste span om daai cover te maak gebeur. En sy het ons net gevra en so het ons een cover gedoen en nou kom Nadia Bekes aan die einde van die maand uit en dan doen ons nog 'n cover met Maryke. So 3 covers in 1 jaar is nogal Dis wonderlik, ja. Dis ongelooflik en daai rok wat Margaret Gardner op die voorblad van Rooi Rose gedra het is net so pragtig. Gepraat van pragtige rokke, een van die skepings is hier in die ateljee. Wat is haar naam? Want elke rok het 'n naam. Daar's 'n Sabrina en almal het 'n naam. Wie is sy? Dis Ariana. Hy het Ek het al die name vir hulle gegee. So ons het gegaan vir internasionale celebrity name. Ek dink dit gee mense net dalk 'n meer gemaklike En hulle onthou die naam. Onthou die naam. En dit is Sabrina, soos jy kan sien, daarvoor is bietjie 'n butterfly effek. En dit is baie speels hier onder. So jy kan mooi blink en dan kan jy 'n lekker partytjie. Ja, en dit is tog ook belangrik, dit moet pas by persoonlikhede ook, né? Yes, Hoe belangrik speel iets soos 'n persoonlikheid 'n rol wanneer dit kom by die regte rok ook? Ja, definitief. So ons het 'n rok wat sakke het en baie van die girls neig om na dit toe te gaan want dit is prakties en hulle kan rondspeel met dit en hulle kan dans en hulle kan hulle foon daar in die sak. Yes, altyd die foon wat jy moet bære, maar om na jou vraag toe terug te kom, ek dink dit is baie belangrik. 80% is maar eintlik om die persoonlikheid op te som. Ek sê altyd, ons is meer sielkundiges en jou beste vriend om jou te leer ken. Dion, jy het so 'n bietjie gas gekry oor Meghan Markle of laat ek nou nie 'n Mindy Kaling hier poel nie, Meghan Sussex se trourok. Jy het 'n paar uitlatings gemaak, maar mense was nie baie gelukkig daarmee nie. Ja, het soos 'n baie toe hulle net getrou het, het ek daai video gekyk en Dit was die mees ill-fitting rok gewees en ek het gesê, ja, daai is mooi. Ek het gesê dit is 'n royal bleep. En hulle het dit oral gespeel. Maar as ons nou in die ek was reg gewees. Ek wil net vir die land sê, julle kom my toe gekruisig het, maar kyk, as 'n ill-fitting rok jou van die begin af pull, nê, dan gaan daar klaar iets verkeerd in die huwelik gaan, want sy is nou in almal se nuus. Die is daar baie kontroversieel. So baie woke, al daai goedjies. So ek wil net sê, ah, was ek verkeerd? Nee. Dis nou nie vir jou nie. Nou aangesien jy nou ons modekenner is, het ons dit goed gedink om vir jou 'n paar bekende se rokke te wys en dan moet jy nou 'n punt uit 10 gee. So kan ons begin. Dit gaan nou hier verskyn en dan moet jy vir hulle 'n punt uit 10 gee. Rate the dress. O, Hanke gaan baie goed wees met dit. Wie's eerste? Dis iemand by die Met. Ek kan nou nie sê ek ken vir haar nie. Lena Mafouf. Ek sal dit 'n 6. ja, 5 gee. Ja, want die Met Gala is 'n bietjie tricky, want daar is 'n tema en jy wil nou by die tema inpas, maar Ja, maar die midsection is nou nie baie vleiend nie. Die idee was goed. Ek is baie nuuskierig oor die volgende een, want ons het vir Lady Gaga aan die beurt. Dit is by die Grammys hierdie jaar. Ek hou nogal daarvan. Ek dink dit is 'n 8 uit 10. Dit is haar hele styl. Onthou, sy impersonise nou haar nuwe era. Verstaan. Ja. Soos my nuwe era, bietjie mader en sonder hare. Ek bly dit is nie vleis nie. Ja. Vir die volgende een, Dua Lipa. Waar is sy? By die Met verlede jaar. Dis amper tyd, né? First Monday in May. Yes. Ek sou sê 7. Ja. Rarig. Ja. Ek weet nie. Ek het nie gedink jy gaan my hier inhou nie. Ek hou van die rock punk kind of look. Maar dit kon bietjie vir my beter geëxecute het om meer daai wawawoem te gee, want hulle was op die regte pad. En dan Lizzo, ons laaste een. Dit is wow, okay. Sy is by ook by verlede jaar se Met. Wel, jy moet dit vat van waar dit afkom. Dit is die Met Gala. So ek moet nogal vir haar 'n hoë punt gee, veral vir haar body type. Dis bietjie uit die boks uit. So ek sal ook sê soos 'n 8 uit 10 uit. Ek dink sy het goed gedoen. Baie dankie, Dian. Dis nou al waarvoor ons tyd het. Gaan volg Dian by Dian Daniels Couture. Net hierna gesels Arnold met Penny Heyns.